Goeiemorgen, wat kan ik vandaag voor jou doen? Kan ik eens het van pa. Oké, zeg ze mijn original vat. Hij is niet echt. Ik geef rarig niet om dat ik eerste of niet was, nee, zij vat te lang. Geef mijn original. Wat staan hier zo? Dat is mooi. Ik ben blij dat je je kleren. Maar wat staan daar zo? Ze hebben gezegd, ik kan niet lezen. Lelijk. Onthou toen jij gestapt hebt, en toen was al oud aan die voor je. Ik ben pot uit, je zat daar. Jij kon al rug gebrek het, Nicola. Wel, ik heet niet, so wat is een groot probleem? Nummer 3. Jaloers. Toen je bij die winkel was. Daai kind wou vir haar sister gekoop het. En dit was 'n belangrike geskenk gewees. Nicola, sien jy nie dat jy die mense seer maak nie? Soos dalk nie fisies nie, maar behalwe na die ou tannie. Maar emosioneel? Ja, ek het nooit sin gehad. Okay, laat ek vir jou vers. Dis in Matteus 5 vers 43-44. En dit sê, julle het gehoor dat gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en bid vir hulle wat julle vervolg, sodat julle kinders van julle Vader in die hemel kan wees. Hy laat immer sy son opkom oor slegte en goeie mense, en hy laat die reën oor wetsgehoorsaamdes en wetsverbrekers. So in hierdie vers sê ons moet mense regtig goed hanteer. En ons moet hulle met liefde en regte soos respek hanteer. En nou met die wêreld is dit 'n gelowige ongelowige. En dit is 'n manier waarop hoe ons lig kan skyn. Een van die maniere. En dis ook hoe ons 'n voorbeeld kan staan. En as ons dit doen, dan kan ons mense wen vir die Here. Jy weet, jy moet dink aan 'n vers. Johannes 3 vers 16. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dankie. Dankie. Tania. Dankie. Hoe het sy ingeloof? Ek het nie.